Vrienden, baie hartelijk welkom met vanavondse bijeenkomst en dan die studie wat ons gaan doen vanuit 1 Konings 19. En my gebed is dat die Heere vir jou baie sal leer, nie net oor ou Eliase lewe nie, maar precies diezelfde goed wat in ons eie lewe plaasvind. En het gaan oor geestelike depressie. Het gaan oor daai aansla wat op ons levens kom, wat geweldig zwaar is, so zwaar, en ons besef nie waar vandaan het kom, hoe dit werk, en die absolute oorwinning wat die Heere vir 'n mens gee daarmee nie. En daarom hierdie les mag jy baie leer daaruit. Kom, ons gaan 'n oomblik uit ons harte stil maak voor die Heere. Heere, baie dankie dat die woord is altyd 'n spieël. En so dikwels dan sien ek myself. Ek sien in die lewe van hierdie ou groot godsmanne, party van hulle sulke groot manne van die Heere, ek kan nooit eers dink om naby hulle te lewe nie. Dan sien ek, Heere, hulle was mense soos ons. Hulle het foute gemaak soos ons. Hulle is deur die moeilike tye en soms die toetse wat ek self deurmaak. En dankie vir die groot lesse wat ons daaruit kan leer. Vader, maar kom staan baie spesiaal stil by iemand vanaand wat net moet hoor wat in u hart is vir hulle lewe. Kom Here en kom ontmoet iemand wat het glad nie eers verwag nie, om te luister na hierdie boodskap en ewe skielik, kom staan u langs hulle sitplek en u kom praat met hulle. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Op bladsy 55 in jou handboek, gaan jy daar die kostbare verhaal van Elia vind, nadat hy op die berg Karmel was, en ons het Elia geleer ken as 'n groot godsman, wat die Heere volg oorals waar hy geloop het, en was hy binne in die Heere se wil, as die Heere sê, gaan soen toe, het hy soen toe gegaan, hy het gewag op die Heere, hy is net hierdie absolute voorbeeld van oorwinning, van gehoorsaamheid, van 'n lewe wat oorgegee is, en geen wonder hy is die groot man van God nie, reg? In 1 Konings 18 lees ons hoe slag hy die 800 profete van Baal, 4 daal uit die hemel uit, dieselfde dag kom daar reën na 3,5 jaar, en die laaste wat ons van hom lees is, die asemrowende gebeurtenis waar hy sy gordel aan gord, en hy hardloop met soveel krag en spoed voor die perde van ou Agab uit. Met ander woorde, letterlik, ek kan vir jou sê, goddelike krag. Hy hardloop vinniger as die perde op pad na Samaria vanaf die vlakte van Jesreel. Jy kry iemand in die krag van die Here. Iemand wat in hierdie absolute oorwinning lewe. Dis hoofstuk 18 en net die volgende vers, 1 Konings 19 vers 1, gebeur iets heeltemal anders en dit is, ou Elia kom in een van die moeilikste tye van sy lewe. Hy verval in 'n absolute depressie. Van vrees gaan dit oor na depressie en depressie het nie daar gestop nie, dit gaan oor na absolute angs wat hy beleef in sy lewe. So ons het ook altyd onthou, dit begin net iewers, maar het stap oor na 'n totale angsbelewenis wat hy in verval in die volgende vers. So ons met jou praat oor geestelike depressie. Ek weet nie of jy al besef het, daar is twee kante van depressie. Een is maar so 'n bietjie moeilikheid in die lewe, en baie mense belewe 'n baie swaar tyd en hulle verval in hierdie mismoedigheid. Maar jy kry 'n geestelike depressie. En dit moet alreeds vir jou 'n baie groot ding oopbreek. En dit is, het jy gedink wat baie keer agter daai geestelike depressie is? 'n Mag, 'n aanslag. En daai aanslag kan verskriklik ernstig wees. So wanneer jy hoofstuk 19 vers 1 lees, sê die Bybel, "Now I have told Jezebel everything Elijah had done, and how he had killed all the prophets with the sword."
So nou lees jy iewers skielik die boodskap kom by Isebel uit. En weer eens wil ek jou herinner. Dis nie net 'n slegte vrou nie. Hierdie was 'n Jezebel spirit. Dit was 'n duiwelse mag met 'n duiwelse plan om hierdie volk van Israel te laat verval in afgoderij en Baal godsdienst. Saam met Baal godsdienst het die Astartes gekom en dit is seksuele wanpraktyke en die moraliteit van die land het verval in die ergste toestand. Dis wat aan die gang was. Hier was 'n duiwelse gees en die Bybel sê vir ons en Isebel stuur 'n boodskapper na Elia toe om te sê môre sulke tyd, met ander woorde oor 24 uur, maak ek jou dood soos jy van die soos wat jy die Baal profete dood gemaak het. Dadelik moet jy verstaan. Hierdie vrou simboliseer absoluut hoe Satan se gees werk veral in 'n Jezebel spirit. Ons het in 'n vorige boodskap vir jou verduidelik hoe werk 'n Jezebel spirit. 'N gevaarlike gees, baie aggressief. Hoe hierdie ding kerke kan aanval. Hoe hierdie gees kan werk en bedienings probeer beëindig. Hoe hierdie gees partykeer in 'n land kan inkom en dit is 'n verskriklike verval wat daarna plaasvind op geestelike en morele standaarde. En sy stuur die boodskapper en sê, ek maak jou môre sulke tyd dood. En dis die hele probleem. Hoekom stuur sy nie 'n soldaat nie? Die maklikste ding stuur 'n soldaat en maak hom dood. Reg? Maar sy doen nie dit nie. Sy stuur 'n boodskapper. En die boodskapper doen iets wat meeste mense nie besef nie hoe Satan werk nie. Satan kan jou probeer uitwis, hy kan nie. Sy kon nie 'n soldaat stuur nie. Dit sou nie gewerk het nie. Later toe stuur koning Agab 'n hele bataljon manskappe en Elia het net gebid en hulle is allemaal verbrand met vuur. Satan weet, hy kan jou nie doodmaak nie. Weet jy dit? Al wil hy, hy kan nie. Maar wat kan hy doen? Hy stuur 'n boodskapper. En somtyds mag het iemand wees wat saam met jou werk. Somtyds is dit die nuusleser oor die draadloos. En al wat hy gaan probeer doen is vrees in jou lewe inspreek. En daai vrees gaan omsit in depressie. Dit word mismoedigheid, mismoedigheid word depressie, en depressie gaan oorskakel na 'n absolute verval in jou geestelike lewe. Jy gaan uitkom by die grootste angs, letterlik wat jy gaan beleef. En baie keer besef mense nie, dit is hoe dit werk nie. Ou Elia, toe hy hoor wat gesê word, en nou wil ek graag, hy moet baie mooi verstaan. Die Bybel sê vir ons, hy hoor wat hierdie boodskapper vertel, en die Bybel sê, en toe hy dit sien. Weereens gee die Bybel vir ons 'n geweldige geheim hierop. En toe hy dit sien. Wat het hy gesien? Al wat hy gedoen het, hy het gehoor, is ek reg. Maar die Bybel sê, toe hy dit sien. Wat sien hy? Hier is die antwoord. Die Bybel leer vir ons baie duidelik dat ons dink in prentjies. Ek weet nie of jy dit besef nie. Jy dink in prentjies. Jou prentjies word en sit oor in woorde. Jou woorde sit om in dade. Jou dade sit om in 'n leefwyse en jou leefwyse word jou karakter. Waar begin dit? Wat 'n prentjie het jy? En toe hy dit sien, hier kom die boodskapper, môre sulke tyd word jy doodgemaak met die smid is swaar. Wat sien hy? En toe hy 'n prentjie kry, en toe hy daai prentjie sien, toe vlug hy. En die prentjie word woorde, en het sit oor in aksie, en hierdie man val.
En as jy nog nooit besef het wat prentjies in jou lewe doen nie, dis daar waar verkeerde dinge en moeilike dinge ontstaan en jou hele lewe kan vernietig. Net daar staan en val jou lewe, watter prentjies sit jy in jou gemoed. As ek vir jou baie prakties dit kan voorstel, ek sien baie kinders van die Here sukkel na hulle geliefde verloor het. Jou man, jou vrou, jou kind sterf. En daarna dan verval hierdie persoon en daai persoon staan nie weer op nie. Dan vra ek daai eerste vraag vir mense. Nommer 1, watter prentjie het jy? Daai prentjie bepaal hoe jy gaan dink. En jou gedagtes gaan woorde word. En jou woorde gaan dade word en jou dade gaan 'n leefwyse word, jou leefwyse gaan jou karakter word. As jy die prentjie het van, kom ons sê, my man het gesterf. Hier is 'n vrou, haar man sterwe, en hier is ou Koos, hy is nou oorlede, en wat 'n prentjie die tannie. Sy sien hom, in daai tyd toe hy so gelei het voor hy oorlede is, en sy sien hom daai oomblik toe hy daar lê op die bed, en daar is dit die einde van al haar hoop en haar drome, en alles is net daar verby. Wat is haar prentjie? Sy sien die ou man wat daar lê, ou Koos lê daar, reg? Sy het 'n gesig wat nie oulik is nie, dis baie erg, dit is verskriklik, en wat gebeur? Daai prentjie word gedagtes, en die gedagtes word woorde, en later leef sy 'n leefwyse, en later eindig sy by 'n karakter. Dis outrerende Martha. En hier loop sy, en heeltyd is sy in hierdie toestand, want wat het gebeur? Wat 'n prentjie het sy? Maar kom ons draai die hele ding om. Kom ons sê sy sien haar man, Koos. Nie die prentjie van daar lê op die bed of daar sak hy in die grond af nie. Nou het sy 'n ander prentjie en sy sien hom in die hemel. Verheerlik. In sy glorie en heerlikheid. By die Here Jesus. Kom ons sê sy daai prentjie. Hoe dink julle gaan haar gedagtes wees? Natuurlik kan ek sê gedagtes beheer emosies. Emosies beheer dit is 'n hele proses wat aan mekaar gesit is, dat as jou gedagtes reg is, raai wat gaan met jou emosies gebeur. Dit kom reg. En jou emosionele wêreld beheer baie van jou aksies en jou manier hoe jy dink. En op die ou einde, hoe word daai persoon se leefwyse en hoe word haar karakter op die ou einde? Waar dit begin? Prentjie. Ons sit met prentjies in ons lewe wat soms ons hele lewe vernietig. Daarom dat Filippense 3 vers 6 sê: wees oor niks besorg nie. En ek sal nooit ou Dr. Johannes van der Kolf se boodskap vergeet toe hy vir ons verduidelik wat staan eintlik in die Grieks hier nie. In die Grieks, daai woorde wees oor niks besorg nie, in die oorspronklike taal beteken moenie dat jou gedagtes kleintjies kry nie. En is presies wat gebeur met ou Elia. Toe daar die boodskapper sê, môre word jy omgebring met die swaard, kry hy 'n prentjie. En die prentjie vernietig sy hele lewe verder, toe hy dit sien. Hy sien dit. En die res is geskiedenis. Pas op vir vrees. Die Bybel sê vir ons, en hy het gevlug. Daai vrees het ewer skielik sy hart, sy lewe oorgeneem. In een oomblik was hy op die bergtop, die volgende oomblik in die diepste dal denkbaar, en hy begin hardloop. Hy vlug uit Samaria. En die Bybel sê hy vlug na Beersheba toe. Dis 800 myl ver. Nou moet u iets net agterkom wat die Bybel eintlik vir ons wil oordra hier. Die vorige dag toe hardloop hy 20 myl tussen Jesreel en Samaria in die krag van God. Kan julle dit sien? Die volgende dag toe vlug hy 80 myl ver. En daai vrees maak dat hy nie kan ophou hardloop nie. Wat doen vrees in jou lewe? Jy vlug.
Ek wil net vir jou sê, vrees is deel van ons DNA. Dis hoe die mens is. Wat is die eerste ding wat Adam en Eva gedoen het, die oomblik toe hulle sondig, en hulle kom agter wat het hulle gedoen? Eerste ding, vrees. Wat doen hulle as hulle vrees? Hulle vlug weg. Kruip weg. Weet jy hoeveel mense vrees, nommer 1? Tweede ding, wat wil jy doen? Vlug. Later gaan jy agterkom, die Here het vir hom gesê, wat maak jy hier? Gaan terug waar jy was, en gaan bly, gaan weer terug na Damascus. Met ander woorde, jy was nie veronderstel om te beweeg nie. Vir baie mense sê die Here, jy was nie veronderstel om te beweeg nie, jy moes stil gestaan het. Toe vlug jy. Vrees maak dat hy 80 myl ver vlug na Berseba toe. En die woord van die Here sê vir ons, en hierdie vrees het hom so oorgeneem, iets baie interessant wat ek in die boek geskryf het is, to him who is controlled by fear, everything wrestles. Alles maak jou skrik as jy deur vrees beheer word. Verstaan jy dit? Alles gaan jou skrik maak. En ek wil vir jou vraag vra. Luister jy na mense wat praat? Luister jy na boodskappers wat na jou toe kom en jou lewe kom omkrap? Weet jy hoe maklik is dit? Dat 'n mens begin luister en daai vrees begin 'n werk doen in jou lewe. Dit vervang jou geloof en jy val ver. Petrus het in een oomblik in vrees verval. Die Bybel sê vir ons, hy kap in een oomblik Malchus se oor af, en hy bravade die volgende oomblik, 'n diensmeisie wat vir hom sê, maar is jy nie een van hulle nie, en hy verval in vrees, en hy vloek, en hy sê, ek ken hom glad nie, 3 keer. Klein dingetjies, kan maak dat ek en jy vrees. Hulle sê 30% van die dinge wat ons vrees, lê eintlik in ons verlede. Is goed wat klaar gebeur het. Nou vrees jy nog steeds daaroor. Dis verby. 40% van die dinge wat ons vrees kom nooit oor ons nie. 12% dinge wat jy vrees is eintlik nie met jou te doen nie, iemand anders, goeters wat met ander mense gebeur. Nou vrees jy daaroor. 10% is siekte verwant, so daar bly 8% oor wat dalk met jou kan gebeur. Wat sê dit vir jou? Die duiwel het strategie, en sy strategie is, wanneer 'n kind van die Here gaan vrees, gaan jy begin vlug, en so ver val, jy gaan onder 'n besembos lê. Nou hier is 'n besembos, dis nie 'n hoë struik nie, hy groei dalk maksimum 2 meter hoog, eindelijk is 'n lae struik. Hulle gebruik hom ook vir 'n besem. So hy het kort takke, met blare, en om onder hom te gaan lê, moet jy baie laag inkruip. Verstaan jy dit? Hoe laag was hy? Plat met hierdie aarde. En depressie val hom aan. Ek wil vir jou sê, ek sien baie kinders van die Here verval in depressie. Ek beleef in my eie lewe dat dit een van die grootste aanslae is wat die duiwel probeer. As hy daai ding net kan regkry om jou te laat verval in depressie, want jy verloor jou vertroue in die Here. Hoe werk depressie? Kom ons kyk hoe werk depressie. Hier is 'n paar punte wat jy moet verstaan. Eerste ding is, hy was fisies uitgeput. Ons lees dit nie presies so nie, maar jy kan dit aflei. Hierdie man was so uitgeput gewees, die vorige dag het hierdie groot dinge in sy lewe gebeur, en elke ding in die geestelike lewe wat jy doen vir die Here, het 'n impak op jou energievlakke. Selfs die Here Jesus, toe die vrou genees word, toe sê hy, krag het uit my uitgevloei. Jy staan op jou knieën en jy bid vir iemand, wat het sopas gebeur? Jy raak moeg, jy het agtergekom. Jy praat met iemand oor sy siel, gaan kyk na die tyd, hoe voel jy? Gaan tree in. Gaan net en kyk in die geestelike wêreld en sê, Here, openbaar vir my, doen jou Bybelstudie. En na die tyd, dan voel jy wil gaan slaap.
Wie jou kom? In die geestelike wêreld word daar baie keer krag getap uit ons lewe uit. Hy was so moe gewees. 800 profete is geslag en hy kom by daai punt wat hy sê ek kan nie meer nie. Hoeveel kinders van die Here het hier gekom waar hulle sê Here, ek gaan lê onder daai besembos en dit word te veel vir my. Ek wil nie meer leef nie. Hy sê Here, vat my lewe weg. Laat ek sterf net onder hierdie besembos. Jeremia was ook op daai punt gewees. En weet jy die verhaal van Jeremia is baie diep. Hy bid, hy sê, Here, was ek nooit gebore eers gewees. Weet jy wat bid hy? Hierdie man was deur almal verwerp gewees, 'n paar mense het hom aangehang, die res verwerp hom. Hy gaan bly in 'n grot. Hy skryf 2 boeke binne in daai grot. Vandag as jy Israel toe gaan, en jy kom by Golgotha uit, dan kyk jy na die linkerkantste oog. Wie was die linkerkantste oog? Jeremia se grot. En hy sit in daai grot, en hy skrywe, wat met die Messias gaan gebeur eendag, en wat hy nie besef nie is, reg voor hom sou die Messias gekruisig word. Een man met so groot roeping in sy lewe, maar hy kom op 'n punt waar hy sê, Here, ek kan net nie meer nie. Ek wens ek was dood. 'N ander man is Moses. Toe die tweede generasie van die volk van Israel faal, onthou hy het gesukkel met die eerste generasie, hulle wou nie die Here vertrou nie. En toe die tweede generasie faal, toe vou hy. En wat het hy gedoen? Hy slaan die rots en hy sê die volk sleg. Wie wat het daar gebeur? Dis wat jy ervaar in jou eie lewe, jy kom by die punt waar jy gebid het vir iemand en hy kom reg en hy begin beter lewe, toe val hy weer. En jy kom by die punt waar jy sê, Here, nou het ek genoeg gehad. Ek kan nie meer. En jy kom by die laagste punt in jou lewe waar dit voel die lewe sak onder jou uit en jy is 'n totale mislukking. Jona was daar gewees. Hy wou sy eie weg volg, want die Here stuur hom 2 keer met 'n boodskap na mense toe en die boodskap was as volg. Gaan sê vir mense wat sleg is dat God gee genade. En hy sê, Here, ek kan nie daai boodskap bring nie. Ek dink jy moet hulle straf. Ons gaan later by die profete kom en sien jy hoeveel profete het gesê, Here, is tyd om te straf. Dan sê die Here, ek het nog genade. En hy het gebid, Here, laat ek sterf. 'N mens kom later by daai punt waar jy gee dat jy so uitgeput is. Fisies uitgeput, emosioneel uitgeput. En hy bid en hy sê, Here, alles is verby, die geveg is verloor, jy sê by hulle is nog op die troons uit gewen. Ek weet nie of jy al by daai punt gekom het, wat jy gesê het, Here, die duiwel het nou gewen. Nou het hy wat hy wou gehad het. Is het klaar, is het verby? Nee, die laaste hoofstuk moet God nog skryf. Jy dink die duiwel het gewen, hy het probeer, maar God skryf die laaste hoofstuk. Een van die grootste probleme is wanneer ons so laag val, dan koppel ons al die mislukkings van die lewe aan jouself. Weet jy hoekom het jy sê wel nie tot bekering gekom nie? Wel, dis seker ek wat misluk het. En hy kom by daai punt waar hy so laag val. Hy voel na totale mislukking homself. Hy sê, Here, ek het baie vir u geëiwer, maar ek is net soos my vaders, hulle het nie sukses gehad nie, Here, ek het nie ook nie sukses nie, Here, ek het misluk. Wat 'n lae punt om by te kom. Jy sien die resultate wat hy verwag het nie gebeur nie. Jy weet mos ons het resultate wat ons sien, nie? Ek gaan bid vir hierdie kind. En dan wat gaan gebeur? Hy kom tot bekering en hy word 'n sendeling daarna, iets van die aard, nie? Is ek reg? En die resultate is nie soos jy gedink het nie. Weet jy hoekom?
want is nie jy wat die beplanning doen nie. Dis God wat die beplanning doen. En hy doen het anders as wat jy gedink het. En toe die resultate anders was, as wat hy verwag het, toe sê hy, Here, ek is 'n mislukking. En hy val so laag. Jy weet dat ons misluk in ons sterkpunte, nie? Ons misluk in ons sterkpunte. Julle wat die groot voorbidders is, kom op die punt waar jy voel, ek kan nie meer bid. Jy wat so sterk die Here vertrou, kom op die punt waar jy sê, ek het nie meer vertroue in my nie. Wat het Moses gedoen? Bybel sê, hy was die sagmoedigste man van alle mense op aarde. Daar was niemand soos hy nie. Dis hy wat die stok vat en die rots slaan, en as die Here hom nie gekeer het nie, het die volk bygedaan. Jy verstaan dit? Dis die sagmoedigste ou. Hy val in sy sterkpunte. Wie is die grootste geloofsheld in die Bybel? Jy gaan vir my sê Abraham. Nou, lees bietjie sy verhaal. Dis die man wat die Here op tye nie kon vertrou. Sy sterkpunt is daar waar hy vergeval het. Terwyl hy onder daardie besenbos lê, sê hy, Here, ek is klaar. Ek het geval. Ek wil nou sterf. Ons kan baie keer dinge bid wat so buite God se wil is. Hy sou een van die twee mense word in die Ou Testament wat nooit sou sterf. God se plan was so anders vir sy lewe. Wat doen die Here met hom? Daar is nog so 'n paar van die dinge wat hy ervaar in sy lewe. Wat doen die Here? Eerstens, die Here stuur 'n engel. Kyk, God se genade. Jy dink jy lê plat en jy kan nie meer opstaan nie, dan kom die Here en al wat hy vir jou doen is hy gee genade. Hy stuur 'n engel met voedsel en water. Ek dink persoonlik dit was manna gewees, en hy eet en hy raak weer aan die slaap. Weet jy wat's baie keer ons probleem? Ons is fisies en emosioneel so uitgeput, jy slaap nie. Tweedens, jy eet nie. Dis 'n probleem. Jy eet nie. En die Here sê, ek wil 'n baie praktiese antwoord vir jou gee. Die engel maak hom wakker, hy eet 'n tweede keer. Jy eet nie reg nie. Jy sit aan die koekies in knibbel. En jy eet beskuit. En dis nie genoeg vir jou liggaam nie. Geen wonder jy so afgemat nie. Verstaan jy dit? Kry 'n bietjie ordentlike kos in. Iets in die lyn, reg? Hier bring die engel vir hom manna. Dis die beste kos wat daar kan wees. Met daai krag het hy 40 dae geloop. Kry 'n bietjie groente in. Sorry, maar dis baie prakties wat jy moet luister, hè? Hoe eet jy? Party mense al wat hulle doen is eet, né? Hier sien jy net God se genade, dis al wat jy raak sien. Onthou julle vir Petrus toe hy die Here gefaal het, hy die Here 3 keer gefaal. Verloon die Here. Hy kom by daai punt van hy's so moedeloos. Hy sê ek is klaar met die bediening. Dit klink net soos Elia, ek is klaar. Ek is moeg, laat my sterf. Hy sê vir die disippels, kom ons gaan vang vis en die probleem is hulle gaan saam. Gaan terug na sy dinge wat hy gedoen het voor hy geroep is. Gaan terug soontoe. En nou gaan vang hulle vis en is daar enige sukses? Daar gaan nie sukses wees nie. Hulle vang die hele nag deur, kry niks nie. Volgende môre kom die Here Jesus. En wat doen hy vir hulle? Hy maak vir hulle kos op die strand. Wie wat lees jy? Genade. Hier kom die Here Jesus, hy sê, jy het kos nodig. Gooi die net aan die ander kant. En hulle kry soveel vis, hulle kan die vis skaars inbring. Wonderlik wanneer die Here kom en hy kom tel vir 'n mens weer op. Enigste probleem is net, dit voel vir hom asof God hom verlaat. Ek wil vir jou sê, Elia was een van die grootste godsmanne van die hele Ou Testament. Hulle sê, naas Moses was daar nie 'n man gewees wat soveel wonderwerke beleef het in sy lewe, partykeer op een dag nie. Die enigste man wat so naby soos ou Elia was, is Moses. Hierdie groot godsman
kom by die punt waar hy sê, ek het gefaal, ek is niks werd nie, ek wil nie meer lewe nie. Dis hoe laag hy val. En die woord van die Here sê, en hy voel asof hy met God heeltemal kontak verloor het. Daar's die mense wat 40 dae gaan loop het in die woestyn. 40 dae sonder kos en sonder water. Die enigste mense is Moses, Josua, mis meeste mense uit. Hy het saam met Moses opgegaan, Elia en Jesus. Sonder kos en sonder water. Hy loop die woestyn in. En hy gaan Arabië toe. Hy gaan na die berg Horeb, die spits Sinaï. En hy is verskoondig, dis die hele gebergte van Sinaï met die spits Horeb. En hy sê, ek gaan God soek. Hoekom gaan hy soen toe? In daai tyd voel het vir jou asof jy God verloor. Jy verloor kontak. En jy voel asof hier binnenkant in jou is dit niks anders as woestyn. Jy is in so'n toestand. Want ek praat, maar God is nie daar nie. Was God daar? Dis wat jy moet agterkom. Was God daar? Ja. Wie dink jy die engel gestuur? God was daar. Maar sy gevoel binnenkant in hom is, die Here het my heeltemal verlaat. Hy loop Horeb toe. En hy kom na 40 dae by Horeb aan. En die Bybel sê vir ons, daar kom praat God met hom. En die Here vra hom, wat maak jy hier, Elia? Hoe kom jy op hierdie plek in jou lewe? Jy weet, soms dan val die Here se kinders baie ver. Dit was my eie ervaring gewees so 2 weke gelede toe ek terugkom vanuit Israel. En ek kan vir myself indink ek moet weer in hierdie land kom. Ek het nie kans gesien nie. Ek het so laag in my gemoed geval dat ek vir die Here gesê het, Here, ek bid dat hierdie vliegtuig val, want ek wil nie land nie. Ek wil nie land. En die Here is genadig om by 'n mens te kom stil staan en vir jou te sê, weet wat, jy het nog 'n lewe voor jou. Die laaste hoofstuk is nie geskryf. Daar is nog 'n groot roeping en 'n groot werk wat jy moet doen. Elia, jy is nie veronderstel om te sterf nie. Elia, jy is veronderstel om lewendig hemel toe te vat. En mag dit wees van ons ook. Mag ek en jy lewe tot die wegraping plaasvind en ons sien die dood nie en ons word lewendig hemel toe gevat. En jy bid om te sterf. Wat gaan met jou aan? Miskien is dit lank al Vader se plan. Jy's een van die ouens wat weggeneem word om die dood nooit te sien nie. En nou bid jy daai klomp nonsens. Wat vra God om? Wat maak jy hier? Wat 'n toestand is jy? Jy is nie veronderstel om hier te wees nie. Wat God eintlik sê is, jy het beweeg toe jy daar ander kant net op my moes wag. As jy daar gewag het en gesê het, Vader, wat nou? Het ek jou gelei. Maar toe kry jy prentjies, en verder val jy, en later wil jy nie meer leef nie, en jy is die grootste mislukking, en nou wil ek jou wys wat gebeur in ons lewe, wanneer jy in hierdie diepste, diepste, diepste gat val. Jy kan nie eers opstaan nie. Die Here sê, Elia, kom staan voor my aangesig. Staan hy op? Hy staan nie op nie. En die Bybel sê, en die Here het met hom gepraat en gesê, Elia, kom staan voor my aangesig. En die eerste ding wat die Here stuur is, hy stuur dinge, 'n geweldige rukwind, so erg, ek het nog nie so rukwind gesien nie, ek dink nie, 'n tornado kan dit beskryf nie, die Bybel sê, was so sterk, dat het die rotse skeef, en wat gebeur, wanneer jy in so 'n rukwind is, weet jy wat, pas op, as jy binne in 'n grot is, en die rotse skeer, wat gebeur, dis waar jy dood, waar die rotse jou doodval. Jy moet uit die grot uitkom. Is ek reg? Maar hy kom nie uit nie. En na die rukwind stuur die Here aardbewing. Bybel sê, en hy groot rukwind was die Here nie. God stuur 'n aardbewing.
En nou kan jy vir jouself indink, hierdie rot, hierdie hele skeur val uit mekaar uit. Hy is in dieselfde skeur waar Moses een keer in was toe hy God se heerlikheid gesien het. Dieselfde skeur op die berg hoor het. Toe hy die Here gesien het, nou sê God, kom uit. Die aardbewing, ek meen die plek val in mekaar. Hy het geen moed en krag om op te staan. Na die aardbewing kom 'n vuur. En daai vuur is 'n verterende vuur. Dis so verskriklik. En die Bybel sê in die aardbewing was God nie en die vuur was God nie. En hy bly sit binne in die grot. En toe kom daar 'n sagte stem. 'n Sagte stem wat met hom spreek. Die Bybel sê na die aardbewing en na die vuur kom daar 'n gentle whisper. Wie wat het gebeur? Die Here kom praat net met hom. Wat het God vir hom gesê? Ons weet nie. Maar al wat God doen is, hy fluister in sy oor. Wat het hy gesê? Ek weet nie. Wie wat gebeur in jou lewe die oomblik as God met jou praat? Die grootste wonderwerk. Hy maak jou lewendig. En jy staan op. En die oomblik toe God met hom praat, toe staan hy op uit die grot. En die volgende wat hy doen, 'n still small voice. Die Bybel sê hy staan op uit die grot uit. En hy gaan staan voor die Here se aangesig en hy bedek sy aangesig. Net soos wat die Here vir Moses toegemaak het, want God se heerlikheid was so groot geweest. So maak hy sy aangesig toe, want hy is in die onmiddellike teenwoordigheid van God self. In dieselfde skeur van die rots. Dis baie diep geestelik daai, hoor. Want die Here kom plaas vir my en jou ook in die skeur van die rots. En daai skeur het 'n naam. Wat is daai skeur se naam? Jesus. Wie wat kan doen die Here? Hy kom plaas jou ook in 'n skeur. Sy naam is Jesus. En hy sê vir jou, kom staan op my kind. En hy spreek in jou hart. En hy help jou om weer op te staan in jou geestelike lewe en God openbaar homself aan jou. Want wat ek en jy nodig het in ons lewe is openbaring van God, verstaan jy dit? As jy God sien, as jy sy heerlikheid sien, ek wil sê, kan aangaan in die lewe. En hy bedek sy aangesig en weer vra die Here hom, wat maak jy hier? Tweede keer. En hy sê weer, ek het baie geëiwer vir u Here. En ek het baie probeer, maar ek voel of ek misluk het. En die Here kom en sê vir hom, ek het vir jou groot werk, ek het vir jou groot take om te doen. Drie take gee die Here vir hom. En die Here herstel hom, en geef vir hom 'n nuwe salwing soos hy nog nooit gehad het nie, in God se teenwoordigheid. En hier kom die groot les, voor ek kom by die take. Ons verwag baie keer dat die Here in groot dinge met ons gaan werk. En net daar misluk jy. Net daar verstaan jy dit nie. Ons verwag die Here moet in 'n rukwind wees, en in 'n storm wees, en in vuur, en die wêreld moet skud. Dan kom die Here in die sagste klein dingetjies in jou lewe. Elia het geleer dat in hierdie groot wonderwerke is God. Wat moet God vir hom wys? Ek is in die kleinste dingetjies wat jy deurmaak. Ek is daarin. En hy vind God in hy sagte stem. Ek is jammer dat baie mense verwag die Here altyd in hierdie vreeslike massiewe belewenisse, terwyl die Here soms in daai sagste oomblik in jou stilte tyd net 'n teksvers vir jou kan oopbreek, waar jy net in 'n diens kan sit en 'n teksvers word lewendig of 'n gedagte breek vir jou oop. Dan sê die Here, ek is daar in al my glorie en my heerlikheid en goddelikheid.
Wat 'n les om te leer. Elia sou nooit weer dieselfde wees nie. Om die Here raak te sien in selfs die kleinste dingetjies waarin die Here besig is om met my te werk. Die Here gee vir hom 3 take: gaan salf Asahel. Later gaan julle agterkom, hy het nie Asahel gaan salf nie. Elisa het dit gedoen. Maar die Here gee vir hom die taak, hy lei vir Elisa op en Elisa gaan werk ook met Jehu. Hy het dit nie gedoen nie. Baie van die take is nie joune alleen nie. Maar die Here gebruik jou. Hy sou vir Elisa gaan salf. Elisa sou die res doen. Die Here roep hom om eerstens vir ou Elisa te gaan salf by Abel Mehola. Net iets interessant. Abel Mehola. Waar is dit? Dit was 'n baie groot pad terug gewees. Vandag, as jy daai stad gaan soek, is hy ingesluk deur 'n ander stad. Hy is ingesluk deur Nasaret. In die Bybelse tye was Nasaret en Abel Mehola langs mekaar gewees. 500 meter uit mekaar. Vandag is dit een stad. En daarom het ou Elisa die wonders gedoen wat Jesus gedoen het. Weet jy hoekom? Hy was so naby aan hom. Die enigste antwoord wat ek het vir u is, hoe nader ons lewe aan Jesus, hoe meer doen ons dit wat hy gedoen het. Hy het ook die brood vermeerder, hy het ook mense opgewek uit die dood. Weet jy hoekom? Kyk waar hy gebly. Langs Nasaret. En hy kom daar en hier is 'n nuwe boodskap letterlik in hierdie gedeelte, hoe God vir Elisa roep. Hy was 'n ryk mans kind, want hy 12 pare osse gehad voor die ploeg. Hy was ryk. Gewoonlik ploeg jy met 2 osse. Hy 12 pare gehad. Hierdie was 'n ryk mans kind. En al wat Elia kom doen is, hy vat sy mantel en hy gooi dit oor ou Elisa, oor Elisa. Ek dink dit was sy talit gewees, sy gebedsmantel. Onthou dat elke Jood het 'n gebedsmantel gehad. Dieselfde gebedsmantel het hy mee die Jordaan gekloof. Dis dieselfde mantel wat hy afgegooi het vir Elisa. Jy wil so groot wees soos ek, kom ek leer jou gebed. Eenvoudig soos dit. Wat kom gooi jy oor hom? Ek dink hy was daai ou jas gewees nie. Ek dink dit was sy talie. Is jy bereid om te bid? Jy wil die wonder sien? Jy wil my dienskneg wees? Jy wil so groot wees? Luister, bid. Dis die geheim. Ek weet of sies vandag nog die geheim. As jy nie net Elia kyk nie, maar die man 2 keer groter as hy, raai waar lê die geheim? Gebed. En gebed. En die woord van die Here sê vir ons, daai oomblik kom sy roeping. En ou Elia loop net aan, want Elisa sê vir hom, my Heer, laat ek net gou my ouers gaan groet. En hy sê vir hom, wat het ek met jou te doen? En hy stap aan. En Elisa besef iets. Wanneer God jou roep, moenie wag vir 'n latere tyd nie. Julle weet mos, ek gaan eers boer, ek gaan eers dit, ek gaan eers trou, ek gaan eers my ouers begrawe, ek gaan eers weet wat sê die Here. Dis nie hoe werk nie. Die Here kom daag op in 'n oomblik waar hy net besig is om te ploeg. Hy verwag niks. Hy is besig met sy daaglikse werk. En net daar kom die mantel en het val boop hom. Partykeer die tyd wat jy het nooit verwag nie. Dan kom ou Elia en God se roeping kom na jou lewe toe. En die Bybel sê vir ons, hy moes iets baie belangrik doen. Hy moes net daar klaar maak en die Here begin volg.
Hier is die boodskap. Die oomblik toe daardie mantel op hom kom, toe moes hy vir die Here ja sê. Interessant hoe die Here werk. Dadelik moet jy ja sê. Hier is die drie roepings wat na elke mens toe kom. Eerstens die roeping van redding. En jy gaan dit vind in Romeine 1 vers 6. And you also are among those who are called to belong to Jesus Christ. Julle is geroep en om te behoort aan Jesus Christus, julle is geroep daarvoor. Wie die eerste ding waarvoor jy ja sê vir God is die dag in jou hart vir hom gee. Jy word geroep, my kind, word my kind. Kom behoort aan my. En jy sê vir die Here ja. Wie jy as die tweede roeping? Die tweede roeping is in 2 Timoteus 1 vers 9. Who has saved us, nou is jy klaar gered, and called us, nou word jy geroep na redding, to a holy life. Die tweede roeping wat oor jou pad kom is, God sê, ek roep jou kom lewe heilig. Not because of anything we have done, but because of his own purpose and grace. God het 'n plan met jou lewe, daarom sê hy, ek roep jou om 'n heilige lewe te kom lei. Tweede roeping, wat na elke kind van die Here toe kom, is dit. Derde roeping, Romeine 1 vers 1. Paul, a servant of Christ Jesus, called to be an apostle and set apart for the gospel of God. Die volgende roeping is, die Here roep vir jou of deeltyds of voltyds om iewers in sy koninkryk vir hom te gaan werk. My kind, kom lewe spesiaal. Ek roep jou om vir my te kom leef in hierdie wêreld. Kan julle vrou Elisa sien? Hier sy agter die osse met die ploeg aan. Wie weet julle hoe werk het? Nou loop hy daar agter die osse, nee, gaan hy. Op met die paadjie, draai om, af met die paadjie. Dis wat hy doen, hè? Kan jy dit sien? Om weer een keer, op met die paadjie, en dan weer af met die paadjie. Reg, dis sy lewe, kan jy dit sien? En so leef hy, en so gaan jy werk toe, reg, en so kom jy weer vanmiddag terug. En môre gaan jy weer werk toe, en tot die dag wat God jou roep. En hy sê, as dit jou lewe is, dis nie wat ek vir jou beplan het nie, ek het 'n baie groter plan vir jou lewe. Ek beplan dat jy vir my sal kom leef. Ek beplan dat jy vir my sal kom bestaan in hierdie wêreld. Net daar die heen en weer, routine elke dag, kom lewe buitengewoon, kom lewe op 'n baie hoër vlak, kom lewe uit my krag, kom leer van iemand wat weet hoe dit is om met God te wandel, wat dit is om te bid, kom leer, en dan word jy die grootste godsman op hierdie aarde, groter as Elia. Jy vir die jode vra, wie is die grootste manne, en sê hulle Moses en Elia. Wie was groter as Elia? Elisa. Weet jy wat kan God doen in jou lewe? En hy daag op 'n oomblik wat jy dit nie besef nie. En hy sê, my kind, jy gaan werk toe, en jy kom terug, waarom begin jy vir my leef nie? En ek het 'n groot roeping en 'n groot plan vir jou lewe. Wat doen Elisa? Burn the plows. Die Bybel sê, en hy slag die osse, en hy vat daar die ploeg waarmee hy besig is, die meeste daarvan was hout gewees, en die Bybel sê, en hy verbrand daar die skare waarmee hy besig was, daar die ploeg, dit verbrand hy, en hy gee 'n offer aan die Here. Weet jy hoeveel kinders van die Here besef nie, daar is 'n oomblik wanneer die Here jou kom roep, en die Here sê vir jou, my kind, ek het 'n groter plan vir jou lewe, maak klaar, al jou planne,
waarmee jy altyd so mee besig is, en al die routines van die lewe waar jy so in vasgevang is. My kind, daar is 'n roeping op jou lewe. Dit beteken nie jy moet ophou werk as die Here nie gesê het jy moet voltyds vir hom gaan nie. Verstaan jy dit? Maar dit beteken jy leef nie meer daai routine lewe nie. Jy leef nou in 'n opgewonde, ek probeer 'n excitement in Afrikaans oorsit. 'n Excitement, lewe of excitement, a life of excitement, waar jy besig is om vir God te sê, Here, nou leef ek u pad, en is nooit weer dieselfde nie. Kom lewe radikaal vir my. Jy weet, daar's partykeer dinge waarmee ons moet klaarmaak. Dinge wat jy nie moet sê, weet wat, altyd ek gaan sit ek daar so ure voor die televisie, my tyd mors. Sê die Here vir jou, maar weet wat, ek wil nie, jy moet so leef. Nou wil ek hê jy moet radikaal vir my begin lewe. Dis hierdie stap wat hy neem. Hy verbrand daardie ploeg waarmee hy besig was. Dis klaar nou. Daar's dinge in my eie lewe wat ek net vir die Here moes sê, ek is nou klaar met dit. Die Here moes met my praat. Ek het ook daai speletjies gespeel wat party van julle speel. Die balletjies wat jy by mekaar moet kry en dieselfde klere. En die getalletjies wat jy by mekaar moet tel, nou sê ek vir myself, hier wat, ten minste leer mens, jou verstand bly aan die gang en alles, sit ek ure met daai gemors, en weet wat doen ek? Ek mors tyd, my tyd en God se tyd mors ek, tot een dag wat die Here vir my net gesê het, sien jy waarmee is jy besig? Hoeveel ure dink jy mors jy tyd? En daai dag, toe sê ek vir God, dis klaar. Nooit weer nie. En ek verbrand. Ek verbrand daai ploeg vir altyd. En ek gaan nie weer terug na daai gemors toe nie. Daai tyd mors speletjies. Toe sê ek vir God, ek raak radikaal. Dis nie tyd om radikaal vir jou te word. Hier ek wil vir u begin lewe. Hierdie routines van my lewe wat my altyd mee besig hou. Die Bybel sê vir ons en ou Elia, vat vir Elisa op 'n pad. Weet jy, hy het vir hom 6 jaar op 'n pad gevat en vir hom geleer. Fantasties. Onthou jy hy wou doodgaan? Die Here sê vir hom, daar's nog 'n hele bediening oor. Wat 'n bediening? Ek het soveel vir jou geleer, ek het soveel vir jou gedoen, vat 'n jong man en maak hom jou disipel. En leer vir hom die goed wat jy geleer het. Nou ek wil net vir jou sê, hoeveel goed het God vir jou geleer? Julle gryskoppe wat hier sit. Julle wat jare die pad loop. En die Here het vir jou sulke wonderlike godsdinge geleer. Reg? En nou wil jy doodgaan? En al jou kennis en al jou ervaring gaan saam met jou dood, is ek reg? Hoekom vat jy nie iemand en leer daai persoon om te bid soos die Here vir jou geleer het om te bid? Geestelike oorlog, jy leer nie geestelike oorlog vinnig nie, hoor. Ek wil jou sê, het iemand nodig om jou te leer. Hoekom vat jy nie iemand en begin om leer nie? Die Here gee vir my iemand. En 'n nuwe salwing kom op jou lewe en 'n nuwe doelgerigtheid om vir God iets te beteken. Jy begin mense intrek, en is dit nie dalk wat die Here Jesus vir ou Elia moes kom leer het nie, my kind? Jy dink jou bediening is klaar. Nie, my kind, dit is so pas begin. Al die lesse waardeur jy is, het ek jou geleer, so dat jy nou iemand anders kan gaan leer. Gaan maak disippels, en toe Jesus na die wêreld toe kom, hoe het hy gelewe? Hy disippels gemaak. En toe die Here sy kerk uitstuur, wat sê hy, wat is ons opdrag? Gaan die hele wêreld in en maak disippels van al die nasies. En daarom is Elia se roeping jou roeping en my roeping. Waar is die jong mense wat ons vat en hulle oplei, vir hulle wys en leer die goed wat God vir ons geleer het?
Ek sluit af met 'n baie spesiale les. Ek kom terug na die aanval van Elia. Hy het daai aanval nie verwag. Op 'n hoogtepunt in sy lewe, toe kom Satan en hy val aan na sy oorwinning. Hoeveel van julle het oorwinnings gekry in jou lewe en toe die deurbrake kom en die wonderlikste tyd wat jy aan kon dink breek aan en jy het nie geweet hoe werk Satan nie? Ons het geleer die Satan val aan voor die tyd, as jy uitreik hou, as jy in het voor die tyd, tydens en na die tyd. Jy al geleer om na die tyd te waak. Waak en bid, want die duivel loop rond soos 'n Isebel, brullende leeu, en soek om julle te verslind. In jou hoogste punte van oorwinning, pas op, Satan kom net daarna met die grootste aanvalle, en net daar kan jy val. As jy gedink het, Here, ek is op 'n punt waar ek nou vir U niks meer kan beteken nie, dis dalk net nou waar jou roeping begin. Wat beteken jy vir die Here? God het groot werk vir jou. Hy wil jou gebruik. En miskien dalk in hierdie aand hoor jy die Here se stem soos 'n Elisa. En jy het nooit gedink die Here kom staan vanaand by die geleentheid by jou stil en die Here sê vir jou, my kind, kom ek wys jou lewe vir jou. En jy staan op in die oggend en daar gaan jy. En vanaand, dan kom jy weer terug. My kind is jou lewe. Kom lewe radikaal vir my. Kom verbrand so 'n paar van die osse en 'n paar van die ploe waarmee jy besig is. En kom staan op en word die groot godsvrou, die groot godsman wat ek eindelijk beplan het, jy moet word. En het gaan een realiteit word. Vir die van julle wat dink, my bediening is klaar, miskien is daar nog 6 jaar, op een of ander manier, van groot arbeid, waar jy disippels moet maak van ander. Wat 'n roeping! Van mismoedigheid, depressie, een tyd waar jy sê, ek is klaar, Here, ek moes my al kom haal het, tot een roeping van God op jou lewe, wat jy nog groot dinge vir hom moet gaan doen. Mag jy God se stem in jou hart hoor, kom ons buig voor die Here. Vader, dankie vir daai genade, toe jy by my lewe kom stilstaan het, in die tyd toe ek nie meer wou en nie meer kon nie. Toe ek soos Elia gaan sit het in 'n grot en niks kry my daar uit nie, want ek kon nie weer opstaan nie. Dankie toe u met my gepraat het. Dankie vir die werk en die opdragte en die groot take wat u nog vir my lewe het. En Here, ek bid dit vir 'n kind van die Here wat vandag voor u staan. Miskien roep u vandag ook 'n jong Elisa en sê, my kind, kom volg my. Help hulle om daardie ploeg te verbrand. Dankie, ons bid dit in Jesus naam. Amen.